Ek groet u in die mooi naam van Jesus Christus. Ek wil vir elkeen daar buite sê wat hartseer is vandag, Jesus wil vir jou optel. Jesus wil jou vasdruk. Jesus wil vir jou goed wees. Ek wil vir elkeen ook sê daar buite wat oulik voel vandag dat Jesus gee om vir jou, hy genees vir jou deur sy wonde het daan vir jou genesing gekom. Ons gaan ook bid vir siekes nou. Ons gaan nie vir julle te lank besig hou nie. Maar van my tema vandag is, moet ek vir jou lieg. Te veel uh moet ons na mense praat se ore. Anders vat hulle hulle tiendes weg by die kerk. Te veel moet ons vir mense die evangelie inkleer. Iets wat my nou al grief en wat vir my bitterlik snaaks is wanneer sekere pastore my uitnooi en ek kom op hulle verhoog. Daar stel my voor en sê jyle moet maar verskoon maar Rooyes praat die waarheid en hy praat regtig. Waarom sê jy hulle moet verskoon? Waarom sê jy hulle moet verskoon dat ek die waarheid praat? Is die kerk dan daar dat ons moet lieg vir die mense? Is die kerk dan daar dat ons die waarheid moet verdraai? Ek wil vandag vir jou sê, maak net seker jy die waarheid en preek dan die waarheid. Want Johannes 8:32 sê jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vrymaak. 'n Man wat nie weet dat drank sonde is nie, hy gaan nie vrykom nie wat hy ken nog nie die waarheid nie. 'n Ou wat nie weet dat rook sonde is nie, hy gaan nie vrykom nie. Soos iets wat ek nou gaan oppaal wat almal weer te kere gaan gaan oor, maar as iemand nie weet na jou redding dat 'n tatoo uit die put van die helheid is nie, sal hy nie vrykom nie. Uh Jesus sê wees 'n Christen. 'n Christen beteken 'n volgeling van Jesus Christus. Jesus Christus het hom nie getattoo nie. En vergeet die nonsense wat jy sê dat hy jou ingegrafieer het in sy handpalms. Dis 'n geestelike ding. Jesus het nie in gaan vat en by 'n tattoo persoon gesit en laat hy hom kan uh tattoo jou naam nie. Dan moet hy dan maar baie lank arm hê. So asseblief mense, kom ons wees ernstig met hierdie koning, die koning van die konings. Maar vandag wil ek vir jou vra, moet ek vir jou die waarheid sê? of moet ek vir jou lieg daar gaan 'n tyd kom dat mense voor die hemelpoorte staan en dat hulle gaan agterkom predikers het vir hulle gelieg en dat Jesus vir hulle gaan sê ek ken julle nie gaan die ewige hel in daardie dag gaan jy so uitroep ek wil die waarheid ken ek wil die waarheid weet maar dan is dit vir ewig te laat as baie mense hulle hou hulle slim is lekker om 'n doeminee of 'n pastoor te wees As ons biltong en bier en broodpartytjies hou by ons kerk. Dis lekker om wyntent by die kerk te hê. Dis lekker om mense te entertain terwyl kindertjies met alkohol verdale sindroom gebore word. Terwyl kindertjies sterf, terwyl 'n ma met 'n blou oog weer vanaand moet gaan slaap nadat 'n paar dronk geslaan het. Al hierdie tipe goed, maar dan praat ons hierdie goed goed by die kerk. Dier staan kan jy as 'n ouderling in die jare kind by sommiges in die kerk sê dankie vir die wat nog rein voor God staan as jy saam bly. Hoorery is nie meer hoorery nie. Dit word ingekleer. Selfmoord is nie meer selfmoord nie. Dit word genoem selfdood. Ons kleer die sonde in. Ek wil vandag vir jou sê, wil jy die waarheid hoor of wil jy nie die waarheid hoor nie? Ek wil vir jou lees wat die Here met my gedeel het vir 2020. God wil seën. God wil bless. God wil mense se bankrekeninge seën. God wil jou liggaam seën. God wil jou gesin seën. Maar God gaan ook vir mense 'n bietjie 'n probleem gee wat nie luister nie. Ek wil vir jou saamlees uit Jesaja 5 uit. En hy sê: Laat my tog sing van my beminde, 'n lied van my beminde oor sy wingerd. My beminde het 'n wingerd op 'n vrugbare heuwel. En hy het dit omgespit en die klippe daar uitgehaal en dit beplant met edelwingerstokke. Oorga mooi. God sê ons is die wingerdland. Uh, hy het dit geplant met edelbare wingerdstokke. God gee vir my en jou om ons is edelbaar vir hom. En hy het 'n toring daar binne ingebou en ook 'n pars skryp dit uitgekap. En hy het verwag dat dit druiwe sou dra. God verwag gevrug van ons, maar dit het wilde druiwe voorgebring. Die vrug is wilde drywe. Die vrug wat ons baie keer voortbring is hoerery, roök. Man, moenie van my roök goed praat nie. Jy stink van roök. Eerstens, jy stink aan jou huisgesin. Jy in plaas dat jou kind ken om die Bybel vir pa te bring, ken die punt, bring pa se pakkie sigarette. Sies, man, dat jy vir God gesê het jy gaan die kind grootmaak in die Here se naam, maar die kind ken om pa se pakkie Chesterfield te bring. Die kind ken, weet jy iets wat my afsit is hierdie ouens wat hulle wou of wyp, wat is die ding se naam ook rook. Hulle het so hou ding in hulle want weet jy ons kan in die openbaar rook. Weet jy wat? Jy lyk common. Ek wil vandag vir jou sê, wil jy die waarheid ken of wil jy alleen vandag hoor? Die waarheid sal jou vrymaak. Hou op rook. Hou op drink. Hou op oreer man. Soek God se aangesig en jy sal prosper. Hoekom wil julle predikers vir mense lieg? Sommige is liegvalle dat jy kan geld by hulle kry. Mense, as 'n ou by my loop en hy wil nie my meer geld gee nie omdat ek Jesus verkondig, omdat ek wil hê siele moet uit die put van die hel uitkom, hulle moet die hemel toe gaan, dan moet sy so ou maar sy geld onttrek. Ek gaan nie preek wat jy oor wil hoor nie. Ek gaan preek wat my Jesus gesê het. My Jesus het gesê, daar sal 'n dag wees, hierdie genadige God het gesê, daar sal 'n dag wees wat dit 'n geween in 'n geters van die tande we is. Ek wil amper sê soos my kleerling vriend gesê het. As jy nie tande het, jy sal jy supply word met tande daardie dag. Ek wil vandag vir jou sê God het nie die hel gemaak vir kinders van hom nie. Hy het die hel gemaak vir die duiwel. Maar wat moet God maak as jy aan die pakkie sigarette vashou en jy wil die sigarette in die hel gooi? Wat moet God maak as jy die wyne in die hel gooi, maar jy hou vas? Wat moet God maak as jy aan die hoerman of die hoervrou vashou en God wil dit ingooi in die hel? Ek wil vandag vir jou sê, raak ernstig met hierdie God. Ons is te veel besig om te soek wat kan die sonde vir ons bied? Hoe kan ek mense entertain by die kerk? Hoe gaan jeug van my hou as ek 'n tattoo opsit? Asseblief man. Kom by God en ek sê, ek maak die stelling. Jy het nie gebid en vir God gevra voordat jy daai tattoo opsit nie. Want hy sê, "Ken me en al jou wenks, ek sal jou so paai gelyk maak." Wonderlike getuienis laasweek gehoor van 'n vrou wat die waarheid agtergekom het en hom laat afhaal het. Prys die naam van die Here. Maar kom ons kyk gou. Nou dan inwoners van Jerusalem en manne van Juda, oordeel tog tussen my en my wingerd. Wat is daar meer te doen aan my wingerd wat ek daar nie aangedoen het nie? God het gepraat. God het laat ons bid in Suid-Afrika. God het gesê daar stemming gaan stem vir 'n Christen party, maar ons het vir die DA, vir die ANC, vir partye gestem wat abortus toelaat. Ons het partye gestem wat eengeslag huwelike toelaat. Ons noem onsself Christene. Ek hoor van 'n pastoor, hy loop en dan sê hy waargtig, ek wil maar vir die stem wat die ANC kan opneer. Ek stem liewerste vir God se party al het hulle minder stemme. Wat weet jy wat? God is the majority. God is the majority. God. So daarom wil ek vandag vir jou sê, jy kla oor hierdie land se toestand, jy kla omdat plase nou afgevat gaan word. Weet jy hoekom gebeur dit? Julle het gestem vir die liberaaliste, julle het gestem vir die sosialiste, julle het gestem vir die kommuniste. Man, die DAEFF1C is presies dieselfde en laat ek ook vandag sê die Vryheidsfront, jy toe ook wil dink 'n mens kan vir hulle stem. Toe bring hulle nou die dag voor verkiesing uit dat dis dit, dit se kerk se saak, hulle gaan nie teen homoseksuele staan nie, want hulle soek daai stemmetjie. Ek is 'n skam te sê ek stem vir 'n swart man genoof meswe, die RCDP, maar hy staan op en dank die Here dat hulle nog 30000 stemme ook meer. Ek wil nie politiekie praat nie. Ek wil vir jou sê, ons land is in 'n toestand want Christene hardloop agter plakate aan. Christene hardloop agter 'n uh, hardloop agter hulle eie vel aan. En waar is hulle nou? Somebody. Maar in elk geval, kom ons gaan so 'n bietjie aan. Wat moet God nog in hierdie winger doen? Waarom moet ek verwag dat dit drywe sou dra en dit het, het wilde drywe voortgebring. Jy dink jy's 'n Christen omdat jy Bybel lees. Jy dink jy's 'n Christen omdat jy kerk toe gaan. Ek wil vandag vir jou sê jy moet 'n heilige lewe hê en dan is daar weer 'n ander klomp wat hulle heiligheid sit en hulle skoene en hulle dasse en as niks fout is jy mooi aantrek en dat's aan sit. Maar party mense is die klere dag belangriker as wat Jesus is. Hy sê bekleë jou met die Here Jesus Christus. Bekleë jou met die Here Jesus Christus. Hy sê verder, laat my julle dan nou te kenne gee wat ek met my wingerd gaan doen. God, wat 'n genadige God is. Hoor wat gaan hy doen met hierdie wingerd wat wilde wingerd dra? Ek sal sy doringheining wegneem. Hy gaan die bloed van Jesus om wegneem sodat dit verwoes word. Ek sal sy muur stikkend breek sodat dit vertrap word en ek sal dit 'n wildernis maak. Dit sal gesnoei of omgespit word nie meer nie, maar opskiet met dorings en distels en ek sal die wolke gebied om nie daarop meer te reën nie. Ag, ek wil sommer vers 11 net lees vir die lekkerte soat vertensie breek. Wie hëlle wat vroeg in die môre klaar maak om sterk drank na te jag? wat in die nag laat opbly terwyl die wyn hulle verhit. En daar is seeter en harp, tamboere en fluit en wyn by hulle maaltyd, maar op die dade van die Here gee hulle nie ag nie en die werk van die hande sien hulle nie. Ek wil vandag vir van jou sê, ek vra jou 'n vraag, jy wat brandewyn drink of wyn drink, kom ons vergeet 'n bietjie of wat reg gaan verkeerd is. Kom ek vra jou 'n vraag. Dieselfde geld wat jy gee aan drank, gee dit vir God se werk. Kom ons wys mekaar. 'n bottel 'n brandewyn kos R200, R120. Gee jy elke keer dit ook vir God se werk? Kom God net so. En as jy dit dan vir God se werk gee, kry God meer as die brandewyn? Jy wat rook, werk gou uit jou pakkie sigarette, hoeveel kos dit? Gee jy dieselfde geld vir God? Gee jy dit vir Matteus 28:19. Hy sê gaan maak disipels van al die nasies. Word jy jeres is van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Gee jy jou tiende? Saai jy in God se koninkryk? Nee, die pastoor vra weer geld. Die bottelstoer vra vir jou geld en dan gee jy vir Satan gee jy. Die twak company vra vir jou geld dan gee jy. Stop jou ou uh, nonsense redenasietjies man. Kom en slag by God uit. As pragtig mense wat vir hoere betaal R1000, R2000, R3000 R300. Hier in my omgewing is dit nogal goedkoop byteker. R300. Maar weet jy wat? Ek wil vandag vir jou sê, gee jy vir God? Gee jy vir God? Maar Sondag gaan sit jy as 'n jake en 'n ouderling in die banke, skyn heilige, wit gepluiesterde gesig. Jy moet net mooi verstaan. Ek praat nou met die Sondag. Jy wat God dien, jy wat wedergebore is wonderlik. Wonderlik. Prys God. Jy gaan ook foute maak. Ek maak daagliks foute, maar jy kan jou nie ophou met moetswillige foute nie. Dawid sê: "Here, behoed hom, bewaar my van moetswillige foute." Ek maak ook baie keer kwaad as die taxi vir my inry. Ek eet ook al 'n uh, feil grappie vertel en daarna bitterlik sleg gevoel. Maar weet jy wat? As jy by Jesus is, sal die Heilige Gees dadelik met jou praat daarlik met jou praat. Ek wou vir 'n bietjie net gou getuig vir jou want dis mense wat wil dit wil uh, voorspoedig met jou gang. En vergeet tog nou hierdie voorspoedige teologie of nie voorspoedige teologie nie. God wil hê dat jy voorspoedig moet wees. Klap. Hy sê dit wat ek in jou begin het, sal ek volëindig. God het nog nooit gesê jy moet 'n brood gebruik hê nie. God het nog nooit gesê jy moet nie werk hê nie. God wil 'n voorspoedigheid oor jou hê. Ja, ek weet daar is hierdie uh falser uh, uh voorspoed teologie as hierdie rooi telefoon ly moet jy bo R100000 geallie gemors dit weet ek wat praat jy van dit maar my god gee voorspoed laas week voorlaas week het ek glad bid vir 'n klankstel ek het al baie klankstelle het ons op gepreek in ons lewe maar ons kort nou 'n klankstel dringend om die evangelie te gaan verkondig. Ons studente wil uitbeweeg op Spear International. Gaan na my page toe Rooiestraat en bly op hoogte daarso. Gaan like my page vandag, dan bly jy op hoogte, hoor jy wat ons doen. Maar 'n kort 'n klankstel en 'n kort 'n trailer. Trailer kos ek het die budget en 'n man op 'n gebedsgroep van my sê die volgende en ek het ek like dit. Hy sê: "Hou op vir my sê, waarvoor moet ek bid? Gee jou budget." Hier jou budget dat ons kan effektief bid. En ek sê ek soek vir die trailer 27000. En ek het 'n foutjie gemaak, hy was 30, maar die oud afkom 27. En ek, ek sê die klankstel en weet jy wat, dit's nie lank nie. Ek sit hier so 2 dae elke oggend vyf en ek spreek lewe. Ek spreek lewe, spreek lewe. Want dit is vir my eie sak nie. Dis vir siele, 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 siele. Nie sigarette, sigarette, sigarette nie. Ma, gaan jy dor te bring vir pa 'n pakkie sigarette saam? Dis dankie liefie. Bring ook vir ons 'n botteltjie wyn. Sis man, hoe lyk jou familie? Jy moet 'n slag Bybel lees. Maar in elk geval, en uh gister, eergister, betaal 'n man 60 000 rand oor. En hy betaal die klankstel. Ek ry nou as ek hier neersit, dan gaan soek vir klankstel. Hy betaal vir die trailer. Hierdie platform is en jy betaal klaar R8000 vir die eerste maand se uitgaan en dinge doen. Ek wil nou 'n beroep op jou doen. As jy ons wil sien daar in jou omgewing, stuur vir my 'n WhatsApp. 'n WhatsApp waar die woord sê ehm um, openlig diens. Openlig diens. Jy moet daai spesifieke woord gebruik anders gaan ek hom nie sien nie. Moenie 'n boodskap direk aan haar stuur want dan gaan ek hom nie openlig sien nie. Sit openlig diens, jou dorp, jou naam, alles. Maar nou moet jy weet As jy dit sê, dan kom daar ag studente na jou toe. Hulle gaan by jou slaap, hulle gaan by jou eet. Uh hulle slaap op die gras, maak nie saak nie. Hulle wil net te start hê. Hulle gaan opslaan en 'n die week dien sout. Na dit kom slut ek en my ander span aan en ons spreek ook nog twee aande. En so as jy ons daal wil hê, dan gaan jy die onkostes dra van die eet, jy gaan die onkostes dra van die Osalene weer self die petrol betaal. Uh so stuur vir my dis woord my by jou WhatsApp ek gaan nou net my selfoonnommer sit 082 78 Johanel ek sien jy's daar op sit asseblief my nommer op van my asseblief 082 7899550 sit hom asseblief vir my op uh rooi is se WhatsApp nommer en stuur vir my die woord openlig jou dorp alles en ek sit jou op die data en ons bel jou in 2020 en ons gaan by jou kom Silewen ons gaan so oor 2 weke gaan ons vir 10 dae lank Dit is nie oor enige vier openlig dienste hou elke dag. As die trailer klaar is, net om hom in te wy, net om vir God dankie te sê. Ek wil jou vra, ek nooi jou ook uit. Jy's weer welkom hierson. Hier kan jy weer verniet eet en verniet kuier. Maar kom ons kyk so 'n bietjie aan. Ons gaan uh, nou net aan uh, met dit ek het dit net gespreek en God se hart is in dit. Wanneer God se hart in 'n saak is, dan ontvang jy. Hoekom wil God nie vir jou voorsien nie? Want sy hart is nie miskien in jou saak nie. Hy weet, blus hy jou met geld, gaan koop jy weer sigarette, koop jy drank. Wil jy nie maar vandag bekeer? Ek gaan 'n be bekeringsgebed bid aan die einde en ek wil hê jy moet jou hart vir die Here gee. Het jy wilde wingerd of wat het jy? Ek wil vir jou 'n bietjie 'n ding vra. En ek wil dit stadig en rustig vra, het jy dit nou net gevra? Dieselfde geld uit jou beursie uit. Wat jy gee vir die sonde, gee jy dit vir Jesus Christus. Dit is waar jou hart lê, waar jou beursie is. Dis waar jou hart lê. Ek wil vir jou vra, lieg en bedrieg jy. Belieg jy die teks? Ek wil vir jou vra Facebook. Vergroot jy die fotootjies. Hou jy die vrouens of die man stop? Kyk hier pon ekom vandag stuur. Iemand sal sê, "Ooh, hy preek alweer Sondag." "Jes, ek doen dit." Weet jy hoekom? Sodat mense gered kan word. En weet jy wat 'n er ou sê dit gewoonlik vir jou? Die ou wat in sy sitkamer sit en heeldag sit en TV kyk en niks doen nie, hy tee op bediening nie. Hy doen niks. Hy kom nie by 'n vrou wat se oog blou is nie. Hy kom nie waar 'n kind dronk gebore is en gebreklik is nie. Hy kom nie waar die tikkie in die teerslaan nie. Dan het hy klomp goetjies te sê wat hy sit in die sitkamer en doen niks nie. Vir jou wil ek eintlik 'n paar woorde sê, maar ek dink op live sal dit nie goed gaan nie, so kom ek sê dit vir jou rustig. Lig jou agterënt. En gaan doen Matteus 28:19 en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Eintlik wil ek jou iets anders gesê. Jy wat feil grappe op WhatsApp versprei. Jy wat kaal fotos op groeps plaas. Ek wil jou iets vra. Verkondig jy Jesus? En jy kry wragtig mense. Die een boodskap, ek het al gesien, dan gaan dit oor Jesus. Dan sê hulle ook dankie vir die reën. Die volgende boodskap gaan oor 'n vieslike ding. Waar wil jy nou wees? By Lucifer of by God? Jy moet 'n besluit maak, man. Jy's 'n dubbelhartige man. Jy kan nie jou mang staan nie. Jy's nie dapper by Christus nie. Staand by die Here, man. Wie hoekom moet jy feil grap stuur? Hoekom moet jy vloek? Hoekom moet jy 'n ooprentjie van drank weer stuur? Wie weet hoekom? Want jy moet inwees by die mense. Kom 'n slag laat jy in is by God. Almal wat vandag kyk, jy's geroep om die evangelie te verkondig. Jy's geroep dat jy Jesus Christus moet verkondig. Dankie Johanël, ek sien hy's daarop. Baie dankie. Nou wil ek vandag vir jou vra. Hoe lyk like jou Facebook? Hoe jou Facebook lyk like is hoe jou siel lyk. Like. Hoe lyk like jou inbox eintlik? Jou Messenger. Daai derde persoon, vierde persoon, vyfde persoon wat jy mee besig is. Dit is hoe vrot jou saak in jou hart is. Ek wil vandag vir jou ook bemoedig. Daar's mense wat seër is, hulle stikkend is stikkendos en jy volg Jesus, wonderlik, God sal jou seën. Maar daar's mense wat swaar kry met geld, mense speel lotto elke week. Jesaja 56:11 sê, "Hy wat met die geluksgod deurmekaar is en 'n drankie inskink vir die goeddun van die noodlot. Ha kom noodlot oor jou man. Noodlot, as jy dobbel, stop dit. Stop met loetjies, dis vragtig kerk. Hulle is hulle bakkie op 'n stand sit of 'n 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 kar of iets. Daar koop jy loetjies. 'n Kerk. Dis van die put van die hel. Hoe kan jy 'n kerk van God wees maar jy bedryf Satan se goed? Hoe kom by julle bazare is daar nog drank vra God? Julle wil Suid-Afrika reg bid. 1.7 het gaan bid. Ek is 'n Uh, er gaan hier mense aan nie maar kyk like baie van hom enkers. Dis mense wat altyd stuur om enkers. Hulle sê ek lyk like hom want hy doen iets vir God. Hy staan op vir God. En weet jy wat? 1.7 miljoen mense gaan en hulle gaan bid. Maar net oor die 100 000 stem vir die ACDP Christenpartytjie. Jy bid, maar jy gaan doen 'n ander ding. Jy bid, maar jy gaan doen 'n ander ding. Jy sê vir jou kind, jy mag hy rook, jy mag hy drink, jy mag hy horeer, maar jy doen dit. Jy wil weet hoekom kom eh uh, eh uh, kom daar verkeerde dinge in jou huis gesin. Jy moet 'n slag God aanvat. Jou kind sien hoe spa vir ander mense, hoe spa by die huis. Wil jou 'n verhaal vertel wat ek so saam gooi? Ek het jare jare met satanisme gewerk. Ek werk nou nog. Jy kan gerus 'n uh, SMS vir my. Jou e-posadres as jy meer inligting oor school of fire wil hê. Hier is 'n restaurasie vir drank, dagga, dwelms, en enige ding. En dan is hier ook as jy wil vir 'n sending leer. En jy kan my ook kontak as jy Spear International wil ondersteun vir die ondergrondse kerk of sendinge wat ons uitstuur. Ons kort baie geld. So laat die drink geld en stuur dit vir ons dat ons gesendeling in die veld kan onderhou. Hoekom moet ek pleit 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 vir geld dat ons gesendeling uh, moet uh, onderhou daar buite? Maar jy sit lekker met ys. Ja, met ys. Jy moet daai ys drink. Wat in die hel is daar geen ys nie? In die hel is daar nie ysmasjien nie. In die hel sê ek vir jou, sal jy jou brandewyn ryik en jy sal hom vat om te drink, want jou tong sal swel in die halsevlamme en as jy hom so drink, sal dit soos warm lood in jou keel afgaan. Die hel is nie 'n plek vir grappies nie. Jy wat om 'n vuur gestaan het, jy wat gespot het met God se woord, jy wat gesê het ou rooi is kan daarom aangaan, jy sal jou woorde weer hoor wanneer jy voor God se poorte staan. Wanneer jy die helse vlamme instap, sal jy weer hoor en ek sê nie jy gaan hel toe nie. Ek sê as jy aangaan met jou goddelose dade, dat jouself gekies om jou uit te gaan. God het die hemel gemaak sodat jy moet son toe gaan. Maar ek wil vandag vir jou sê, as mense wat grappies maak, jy ry op die woord genade. Genade is nie 'n tool om sonde onder die mat in te vee uh, uh, nie. Jy moet 'n slagge besluit maak in jou lewe. Wat wil jy doen? Jy weet ons mense so As dit nou gepraat word met my drank of my goed of my goed, dan soek jy 'n loophoël om daar uit te kom. Jesus het water in wyn gemaak. Gelees die Bybel heeltemal man. Hoekom sal God 300 te iets keer? Waarskyn teen drank en dan kom sy seën en maak alkoholisiese goed teen sy sin. Hy tiros gemaak, alkoholvrye drank. Maar dit daar gelaat, ek gaan nie nou daaroor redeneer nie. Ek vra vandag vir jou, wil jy nie jou hart vir Jesus gee nie? Ek gaan nou 'n gebed doen. En daarna gaan ek ook vir die siekes bid. En ek wil net sommer hier komment na hoor jou genesie. Dis rooi is wat jou genesie. Rooi is net 'n instrument. Ek wil net vandag vir julle sê ek was self 'n dronk hart. Ek is die laaste een wat vingers kan wys. Ek was self 'n persoon wat al betrokke was met 'n ander persoon raad gegee oor aborsie. Ek was self 'n persoon wat moord gepleeg het. Ek was self 'n persoon wat gerook het. So ek is laas tot aan 9 hoek dag ge-rook. Ek is nie die laaste een wat vir jou kan vingerwys, maar toe kom hy in my lewe. Ek het 'n keuse gemaak. Ek kies Jesus. En as jy hom wil kies nou, bid gou saam met my agterna. Sê Here Jesus. Ek glo dat U God se seun is. Kom in my hart. Kom verander my. Red asseblief my siel. Vergewe al my sondes. Maak my weergebore. Vul my met die Heilige Gees. In Jesus naam. Amen. Sien jy 'n gebed gewat het post het hier dat jy 'n gebed gewat het dat die mede-gelowiges wat die video kyk saam met jou kan bid. Nou nou wil ek net vir jou vinnig sê, nou vanaf met jou Bybel lees is nog nooit tevore nie. Beginne by die boek Johannes 1ste. Moenie by Levitikus begin nie, want ja, dan gaan jy in wet te vervang. Beginne lees die boek Johannes. Daarna lees jy eh uh, bid jy maar hou op klaagebede bid jy mag af en toe kla maar sit 'n CD op stiek in en loof God lig jou hande en prys die Here dit's wragtig nog baie kerke wat glo dat hulle moet met hulle hande teen hulle sye staan prys die Here blye qalma maar daai gesig lyk like, net so lank ag nee man asseblief dit wat ons sê met ons mond dit wat ons doen ons pinkstermense sing en ons gereiswater sing I want to give until there's just no more to give. Maar moet net nie as daai lied klaar gesing is vir my 'n 10 rand vra nie. Moet net nie vra dat ek my bakkie vir die evangelie moet gebruik nie. Ek het nou gesing I want to give until there's just no more to give. Maar moenie dit nou vir my vra nie. Ons is vals. Ons is wit gepleisterde grafte en ek vang myself uit baie keer. Dit wat ek sê, doen ek Ek sal nou net lewe spreek. Kom ek hier by die huis dat loop op klaar. Ek het self 'n klomp issues wat ek my moet reg deel. So julle kan maar van my sommer bo op julle gebedslysies sit. Ek is nie so breed nie. Rooie strauße is, is nie so gelukkig nie. Gister weer mense, miskien kyk julle gesê, uh, hulle wil hulle huis verkoop, hulle wil hier kom werk vir my, sommer die geld ook vir my gee. Nee. Nee. Jy verkoop nie jou huis en gee die geld vir my nie. Nee. Jy doen nie dit nie. Jy kan saai by ons bediening wonderlik, maar dit doen jy nie. Ek kan nie van daai pastore bekend staan oor 10 jaar. Dan vra jy waar is jou huise geld uh, ek nie. Ek gaan nie 'n shark wees. Ek gaan jou nie, nie belie nie. Geld wat daar hoort te kom met na die evangelie toe gaan. Tweede ding, so woord gebed. Getuig waar jy brood koop, vertel van Jesus, dan gaan jy groei. Waar jy petrolangooi, vertel van Jesus. En Natalie, challenge, challenge ek jou, vra 'n bietjie, Here, het U my nie groter geroep nie? He. Ete week terug, nee man, maandag, gou gekom met drunksugtige vir Appie. Luister die ver oggend toe bid daai ouer. Toe wys hy vir my goed, vry is hy. Hy is vry, my wou vry kom met die waarheid geken en die waarheid het hom vrygemaak. Dan 'n ander ding, Hebreërs 10:25 sê jy moet die samekomste van die gemeente bywoon. God het kerk ingestel. Op hierdie rots sal ek my kerk bou. En ons sê, dit is kerk. Nee, dis dit dit. Dit is dat ons het ons eie idees. Kry jou reg in die naam van Jesus. En dan die vyfde een is Jy moet 'n offer vir God wees. Wees 'n offer gee vir God. Gee jou tiende, gee saai geld. Praat met die Here. Begin en maak oop. Ek wil jou sommer nooi. As jy wil saai, kan jy in hierdie bediening saai. Ek is nie skaam om dit te sê nie. Want dit gaan vir ondergrondse kerkmense, dit gaan vir sendelinge, dit gaan vir uh, evangelisasie. Ek kan vir jou sê kom ry self saam met ons en kyk wat ons doen. Ek lieg nie vir jou nie. Maar ek wil jou vandag sê, as jy siek is da kopseer is, been, sit gou jou hand op eh uh, waar jy siek is. Sit net jou hand daar neer. Ek wil nou vir jou bid. Vader in die naam van Jesus. Deur die wonde van Jesus as hierdie mense genees. Hulle word nou genees. God seën hulle. God sal kopseer gaan weg, kanker gaan weg. Is daar iemand spesifiek wat u wil uitwys? Staan net uit rys toe op. Blindes word genees. Dowe se hoor God wil jou nou genees. Nou op hierdie oomblik gaan jou oor oop en hoor jy skielik wat hier aangaan. Dankie Here vir elke genesing. Dankie dat U omgee. Dankie dat U vars lief is. Hoekom preek ek die sonde? Hoekom noem ek hulle by die naam? Hoekom gaan ek so aan? As jou kind met die elektriese plak speel, kom jy, ag kom asseblief weg kindjie. Moet tog nie aan die plak vat nie. Of sê jy, kom weg. En jy gee hom 'n raps. As jy ernstig is om mense in die hemel te kry, dan vertel jy hulle die waarheid. As jy ernstig is om hulle geld in jou sak te kry, dan smeer jy hulle botter om die mond en belie hulle. You can decide. Jesus is lief vir jou. Ek wil vandag vir jou sê, volg hom in 2020, gaan groot met die Here. En as jy hierdie video miskien kyk voor die 12de Januarie 2020, Ek jou nooi hier by die Medical Place. Ons het elke eerste Sondag van die maand uh, 'n genesingsdiens, 'n vrymakingsdiens, maar hierdie keer in Januarie is dit die tweede Sondag. Uh, ek wil jou nooi. Dit gaan 'n kragtige diens wees. Mense kom soms in slaap op die stoep van die winkel, hulle kom slaap soms binne in die Medical Place. Uh, Mense boek vir wat wil 'n uh, bietjie meer gerieflik slaap. Uh, gasthuise in die omgewing is 30 km van Appington. Dit is op Geriep en uh, nie by geriep uh dam nie, by geriep groot drink. Uh kom slaap in jou bakkie. Hier is 'n storete, uh hier is 'n uh, winkeltjie om iets te koop. Uh kom net en kuier. Ek gaan ongelukkig nie moet my nie bel vir 'n afspraak die Saterdag aand nie. Dis my tyd met God. Ek moet voor God se aangesig lê om jou die Sondag dan ontmoet in my jou te gesels maar na die diensondag ontmoet ek julle almal dit sal lekker wees en gaan ek ook beraading doen ek het ook 'n span beraders wat dan gaan sit en ons gaan met jou gratis beraading doen so jy's baie baie welkom om te kom die 12de Januarie 2020 dan ook mense wat net die vuur van God wil hê om evangelisasie te doen kom asseblief the miracle place sal amptelik hierdie jaar ingewy word daar was al lekker partytjies om hom Ons maak ook daknat, maar ons doen dit met die gees van God, nie met brandewyn nie. Hierdie jaar sal die Miracle Place ingewy word. Uh Poortbeton en Appington ondersteun hulle. Asseblief, hulle het vir ons 18000 stene al geskenk, maksies, wat ons kamers bou dat mense in kamers kan kom slaap as hulle kom na die Miracle Place toe. Ek wil God loof en prys ek wil getuig voor God. Hy sê Psalm 50 vers 15. Roep my aan dag van benoudheid. Ek sê uit daar's daar mense wat 'n finansiële nood het. Ek wil gou vir julle sê. Spreek lewe. Spreek lewe oor jou finansies. Ek sê nou vir jou. Gister, eergister kry ek 'n SMS. Maak vir jou 'n wallet oop, 'n e-wallet, want ek wil Bitcoins vir jou vertel. Bitcoins staan op R112000. Luister hier. Ek weet nie hoe so werk 'n e-wallet nie. Maar my God weet En jy weet, daar's mense wat na God se stem luister. Hierdie ou noem hom en sy vroue kraai, soos Elia, die kraai van hulle kosbring. Hy sê luister nee, ek het nie baie met die bediening te doen nie. Hulle sê nie bediening beteken nou nie uit niks te doen nie wat ek daarmee bedoel is. Hy sê ek is 'n kraai, ek wil gee. Dis my bediening. As baie kraaie daar buite en julle moet gee. En jy's jy's deel van dit. Hy sê maak vir jou jou e wallet oop want ek wil volgende week vir jou bitcoins stuur. Dis die God wat ek doen. Hy sê roep my aan dat verbonou dit. Ek sou jou uithelp maar jy moet my eer. Dankie Here vir die Bitcoins wat kom. Dankie Here vir mense wat nou, ek sien hierteë ouer bankpersonehede gevra het, sal dit nou net plas. Dankie daaroor. Dit sal vir die evangelie gaan. Dankie my God dat U een beheer is van sake. Ek wil amper die baie sê nie, maar my vrou het gehoor ons gaan Appington toe, en as Stella gehoor het ons gaan Appington toe, dan wil sy Appington toe. Daar wil ons 'n bietjie gaan. Uh God is lief vir jou, God gee om vir jou. Ek wil net laaste vir jou sê, hy's lief vir jou. Jy's kosbaar vir hom. En weet jy, al sukkel jy nog met die sonde. Sê jy het nou vandag weer 'n drankie gevat, en weer 'n sigaretjie, en jy sukkel. Moenie dit opgee nie. Moenie Moe sê ag, ah, ek gee maar op nie. Probeer weer ophou. Probeer weer. Hy sal jou help. Jy's kosbaar. En julle wat altyd vir my kwadraak autoriteitos. Ek wil vir jou vra. Gaan vra vir God. Gaan sonder 'n bietjie af. Sonder af en vra, Here, is dit toes reg of nie? en sê dit hier voor God en vergeet jou eie siening en vergeet rooi se siening en vra vir God en dan wees mans genoeg om op die lig te kom en te sê dit is van die Here asseblief wie doen kom sê ek dit vir jou want daai een kol kan veroorsaak dat jy eendag terugval ek spreek dit hier oor jy uit nie maar dit kan so kom ons raak ernstig met hierdie Jesus is dit hoes ryf was ek kan not eh uh, connect het tot gedoen het maar ek bly lief vir julle of jy nog drink Of jy rou, of jy tyd is dit, ek bly lief vir jou want God is lief vir jou. Maar as jy dit sê ons gaan altyd hemel toe nie, as die Here vir ons lief is, nie. maak jou saak vandag met hom reg. Die Here is lief vir almal, hy het 'n laaste ding sê. Uh Tinkie Bekker Nel, jy moet vir ons hier vertel. Hoe kry jy dit reg? As hierdie live aangaan, Desidera. Hoe kry jy dit reg? Of vir jou dankie sê ook vir wat jy doen vir Christus. En op die uh ding, Pieter Klaak, God seën julle. My uh Michelle Miller. Ek kan nie almal hier opnoem. Johan Nel, baie dankie. Die Here seën julle. Raak betrokke, gaan na ons uh page toe, Rooie Straus. En dan wil ek jou uitnooi YouTube. Ons sal van nou af baie goed daar post. Gaan op YouTube tik in Rooie Straus of tik in Sofchub. Softclub, dan hoor jy ons studente van School of Fire se getuienisse, verskriklik kragtig. Gaan subscribe asseblief, maar dan wil ek jou ook nooi om Kruiskyk te vol te ondersteun. Ga Gaan na www.kruiskyk.tv. Gaan kykie nommer skryf jou dekodeerder. Ons preek elke donderdag aand 20:30, elke sonoggend 18:30 daar. Ons is dinsdagoggend om 7:30 daarop. Ons is maandagooggend om 9:30 op. Ons is ter die nag baie keer op. Ons is Saterdag hier van die morg 3 uur af is ons op asseblief gaan kyk en raak betrokke Jesus is lief vir jou jy is wonderlik in sy oor.